Toe. Ons oefen vir die troue. Hoekom is ons flat 2 by 2 meter lank? Ons deel 'n enkelbed en 'n badkamer met kieler. Wat die? Werner! Whoopie! Werner! Hey, Katrien. You girls numpties from South Africa ready for initiation? Starting to think you don't really want us here, coach. The committee wants you here. I do not. Werner, daar's nog 'n opsie. Van ons begin ons eie Suid-Afrikaanse rugby span en wen self daai prysgeld. South African rugby players that want to kick some bommy ass. Ons kort net 'n coach. Dat ons het iemand met jou ervaring nodig om ons nuwe Suid-Afrikaanse span te coach. Welcome to London. Skat. Ek is nou volkome volwasse tot ek genoeg geld verdien het om my jeug terug te koop. Ek het dalk die ideale geleentheid vir julle om 'n bietjie geld te maak. What? Meet your team. Have you ever even played rugby? Of course. Play for the Boks. The Boks. Yeah, the Blesboks. Rugby clubs outside Laudium. So ons troue is in die span se hande. Hulle het potensiaal. Wimpie en Bakga 3 kry geleentheid om rugby in Londen te gaan speel. En my en Katrien daag in Londen op, verwag die beste, gras is groener aan die ander kant. Saam bly, hulle staan op trou. Het was regtig baie lekker geweest. Ek dink nie een van ons het gedink toe ons Bakgat 1 gedoen het, dat Bakgat die film sal wees wat ons oor see vat nie. Maar dit was regtig wonderlik geweest om met so klein crew reg te kom en tussen al daai mense. Ek was so 'n bietjie toerist en akteur, so hulle moes my terughou om nie net op die toerbusse te klim en te gaan sightsee nie. Het was 'n klein crew wat oorgegaan het. Dit was 'n paar van ons gewees, die akteurs het saamgegaan. En dan het ons 'n paar scenes op die strate gedoen. Het was actually baie gorilla geweest. Ons het nie regtig toestemming gehad om op baie plekke te skiet nie. En jy weet, so mens maak dit maar op soos jy aangaan en so. En jy weet, dis 'n great location. Jy sien nie baie opvolgstories vir 'n romantic comedy nie. Dis baie keer ou ontmoet meisie, hulle raak verlief, hulle het bietjie probleme en dan is dit happily ever after. Maar omdat hierdie karakters groei, ons groei saam met hulle van hoërskool af, deur die universiteit tot nou as groot mense, word hulle uitdagings en so verander. En dis hoekom hierdie goed werk, jou mark en almal groei saam met hierdie flieks. Wimpie en Katrien het 'n lang pad gestap van Bakgat 1 af, hoërskool te wees, dan universiteit en praat van trou en goed. En nou kom ons op 'n punt wat die troue realiteit is, maar om rugby te speel in Londen is ook 'n baie groot realiteit. So, you girls numpties from South Africa ready for initiation? Let me tell you a wee bit about the Brits. They don't usually like Safas. But they will sleep with your manky woman, guaranteed. They've won this tourney for the last 4 years. And they will have your respect. You are now on their turf. Bakgat 3 spesifiek as 'n fliek is 'n wonderlike fliek eerstens. As jy al het jy nie Bakgat 1 of 2 gekyk nie, kan jy Bakgat 3 kyk en jy gaan dit nog steeds geniet en jy gaan 'n wonderlike fliek sien, jy weet, jy gaan 'n romantiese komedie sien met baie hart en jy gaan lekker lag. En wat ek mal is oor Bakgat 3 spesifiek is die ensemblewerk van 'n hele klomp nuwe karakters en so 'n reënboognasie tema wat in die fliek is, gaan jy ook kry en dit veroorsaak vir baie komedie en baie ekstra komedie. Ons, Katrina! Wag eens. Ons gaan met hoop Wimpie se span binne die liga. Maar hier kan ons nie baie lank wegkom. Okay boys. This is it, né? Focus. Maar hulle lyk in so Sea Point se transvestiete. Bliksem jou voortande in laat jou meer soos jou ma lyk. My broer, jy los my maar. Of wat? Gaan sy my 'n please call me stuur? Guys, soos ek vir jou probeer sê, het al wat ons wou doen. Julle het 48 uur om uit julle flat uit te wees. En as ek een stukkie plastiek teen daai muur sien sit, sal julle betaal. Een snotbolletjie, lekker neus gekrap, iewers geplak. Betaal! Elke toiletrol. Betaal! Dis fun om op 'n comedy te werk. Dit is ligter, dit is nog steeds harde werk. Is nie altyd net jy lag nie die hele tyd terwyl jy skiet nie. Daar's ons rowwe tye, veral 3 uur die oggend as mense besig is om rugby te skiet. Maar dit was 'n great groep mense gewees, great atmosfeer gewees. Ons het besluit om na aand rugby te doen om dit anders te maak en dit in Engeland af laat speel. So dit was 'n challenge. Dit was nagte deur se geskiet gewees, jy weet. Die feit dat dit in Londen afspeel, het ook sy eie dat ons moes interieurs en goeders hier sal maak dat dit lyk asof dit daar is en ons moes slim wees oor hoe ons dit laat voel dat die hele storie daar afspeel. Ek het saam met Stefan Nieuwoud gewerk op Superhelde en Ek Joke Net 2. En ons het 'n regtig lekker werksverhouding. Hy's 'n ongelooflike gemaklike direkteur. Dit is vir hom, ek dink, hy raak so ingeleef in die hele filmiese proses en ek dink hy geniet dit so om stories te vertel en ek dink hy geniet die karakters. Pops is 'n ballonskop wat in die grond, die kop is in my mond stop, vir 'n sekond. Pops is 'n ballonskop wat in die grond, die kop is in my mond stop, vir 'n sekond. Hanneke en Henk het 'n great storie geskryf met 'n baie sterk hart, met 'n baie sterk emosionele toon. So saam met die balans van die great comedy en so is daar nog steeds 'n baie mooi liefdesstorie. Bakgat 3 gaan oor baie meer as net 'n Wimpie en Katrien storielyn en 'n liefdesstorielyn en dit gaan vir my oor die beseffing dat die gras is nie groener aan die ander kant nie. Dit gaan vir my oor Suid-Afrikaners wat bymekaar staan en een word en gatskop in 'n land wat nie ons in is nie. Katrien se ontwikkeling van Bakgat 2 af is het sy baie meer groot geword en sy is baie opgewonde om te dink sy gaan die res van haar lewe saam met Wimpie wees. Sy het begin nou dink aan trou en later aan kinders kry en al daai goed wat jy aan dink as jy 'n klein dogtertjie is, en dis goed wat sy nou wil hê. Alles werk nie uit vir hulle nie. Blykbaar bly Suid-Afrikaners hier. Kom net donders binne. Moenie worry oor die deur nie. Easy access. Dis die Pommie Poppies. Julle adverteer 'n kamer wat beskikbaar is. Hier staan en op. Jy share met Spiertier. Een van die nice goed vir my van die fliek was die cast. Ivan en Cherie het gegroei saam met hierdie fliek. Hulle het mature saam met die flieks en hulle is professionals, jy weet, en hulle ken hierdie karakters goed. So dis so geloofwaardig en hulle is so gemaklik in dit. Want ons het Dani Putter wat nou inkom as Bruno, hy is great, hy is so funny. Bruno Versagie. Klink so 'n donkie wat vir Black Beauty gespyker het. Ek sien jy speel rugby. Nee. Ek is 'n deeltydse rugby model. So ek dog rugby is net vir morone. Ek's bereid om een te wees om die pommies 'n ding of twee te wys. Plus Katrien praat die hele tyd van die vlakste game. Wimpie's getroud met sy rugby. Ek's net die mistress. Ek seker as hy tussen sy rugby en jou moet kies, kies hy jou. Ek weet regtig nie hoekom ek jou vir liefdesadvies vra nie. So, wat doen ek? Moet haar lok. Lok. Bruno is een van die struikelblokke wat staan tussen Wimpie en Katrien se vertroue met mekaar. Hy raak 'n groot vriend vir Katrien, want sy is nou in 'n nuwe land en Wimpie doen sy eie ding en sy is heeltyd eensaam en goed en Bruno is die skouer wat sy op kan huil. Wat maak jy hier? Ek het vir jou gesê kom vanaand oorslaap. O, oh, jy is altyd welkom. Dankie. Ek weet. Ek wil nie my hemp vuil maak nie. Ek stem. Goeie idee. Ons begin. As jy baie van Bakgat 1 en 2 gehou, kan jy nie meer 3 kyk nie, want dit is half die opsomming, die konklusie. Ek dink dit het alles wat 'n goeie romantiese komedie nodig het. So daar's regtig iets vir die girls, daar's iets vir die ouens, daar's rugby vir die manne en 'n bietjie stoutigheid vir die manne. Pop soos 'n ballonskop, vas in die grond, die bok is in my mond stop, vir is 'n mond, pop soos 'n ballonskop, vas in die grond, die bok is in my mond stop, vir is 'n mond, die bok. My Kersvader en my takbokke is met vakansie. Ek dink mense wat van die flieks gehou het, wat saam met hulle gegroei het, gaan mal wees oor die fliek. Dit het al die elements wat daai eerste twee flieks gehad het. En ek dink dit is die klimaks van die storie. Dis die derde een in die trilogie, dis die grootste storie. Alles kom tot 'n einde, alles kom tot 'n konklusie. En daar's baie hart in dit en daar's baie emosie in dit. So ek dink mense gaan surprised wees en dis 'n groot film, weet ons skiet baie goeders in Londen. Ek dink Suid-Afrikaners gaan trots wees om dit te kan sien. Ai, vet seun. In jou kop is dit rugby, rugby, rugby. Katrien. Maar in 'n Nigel Stoeer se kop is dit Katrien, Katrien, Katrien. Stoei vir Katrien. Dink 'n bietjie daaroor.